Goeiedag almal, dit is Theo. Ons moet nooit vergeet dat die Here groot en almagtig is nie. Ons moet nooit vergeet wat die Here vir ons kan doen, wil doen en sal doen nie. Ons moet nooit vergeet dat die uitnodiging aan ons is: nader tot my en ek sal tot jou nader. Deuteronomium 8 vers 11 lees die volgende. Hy sê: neem jou in ag dat jy die Here jou God nie vergeet nie. Psalm 103 vers 2, hoor wat praat Dawid, hoe praat hy met die Here hier? Loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Nou hierdie uitroep van Dawid, loof die Here o my siel, is die kragtige Hebreëse uitdrukking, Eth Barak Javeh Nefesh, wat direk vertaal word soos volg: buig met jou hele wese, jou gees, siel en liggaam, met respek, met eerbetoning en met bewondering op jou knieë neer voor die aangesig van die Here. Hy gaan verder, Psalm 103 vers 2, loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Die woorde sy weldade is die Hebreëse woord gemoel, wat ontstaan het van die woord gamal, wat in hierdie konteks dui op die Here wat jou met liefde, wat jou met deernis behandel, die Here wat jou met goedheid en guns wil oorweldig. En die volgende verse beklemtoon hierdie gamal, sy weldade, dit wat hy vir jou wil doen. Psalm 103 vers 3 tot 5, wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede, wat jou siel versadig met die goeie, sodat jou jeug weer nuut word soos die van 'n arend, is die Here nie goed nie. En dan vers 12 tot 13, so ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader hom ontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. En dan eindig Dawid hierdie blydskap uitroep tot die Here in vers 22 met die woorde: loof die Here o my siel, Eth Barak Javeh Nefesh, moet nooit die grootheid, die almag, die krag en die heerlikheid van God vergeet nie. Ons kan nie sonder dit in ons lewens nie.